Goeiemorgen, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartelijk welkom bij vanochtend se eredienst uitsending op so'n lekker koue sondagmorgen. Jezus Christus is die licht vir die wereld en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Onthou, ons vier ook vanochtend nagmaal tijdens die eredienst, so ek hoop julle het julle wijn en brood gereed, en as jy nie het nie, gaan kry dit gauw gereed, terwyl ons gebedsbediening hanteer. In ons gebedsbediening, net so vinnige terugvoer, dit gaan goed met Gert en Marieke Pretorius, as ook hulle dochter Samantha, en hulle kleinseun GC. Hulle het allemaal COVID gehad, en dit gaan beter, en hulle kan alweer begin werk. Dan het dan die Sophie Siervogel laat weet dat Alta, haar skoondochter, nog in die hospitaal is, dat het beter gegaan het, maar dat sy terugslag gehad het, en dat ons graag vir haar sal bid. En dan ook Alta se ma, Martie van Rensburg, is ook baie siek. En dan het oom Ad Oosthuizen se motor gesteel die week by een inkopiesentrum, en ons wil ook sê, dit gaan beter met dominee Fanie en mevrou Swanepoel. En kom ons raak net stil voor die Here. Ons almagtige, ewige God en Vader, Here, dankie dat ons ook weer op hierdie sondagmorgen na U toe kan kom en ons totale afhanklikheid voor U kan bely. Here God, ons kan nie op ons eie nie. Ons leef deur U, in U. U genade hou ons elke dag staande. En daarom kom ons vanoggend om vir U dankie te sê vir al die beterskap wat daar is met allemaal wat COVID het of gehad het. Ons dink hier aan dominee Fanie en tannie Elsa Swanepoel, Gert en Marieke Prinsloo, Samantha en GC, en Here, allemaal vir wie ons die afgelope tyd gebid het. Dankie vir U genesende krag in elkeen se lewe. En dan kom ons vanoggend, Here, en ons bid dat U ons ook genadig sal wees, die wat nog steeds siek is. Here, ons lees elke dag en hoor elke dag oor die radio van hoeveel duisende gevalle van mense wat nou siek word. En so bid ons in besonder vir Alta wat 'n terugslag beleef het, vir haar ma Martie van Rensburg. Here, en ons vra dat U genade en U beskermende hand oor almal sal hou, almal wat siek is, al ken ons hulle nie eers nie. Here, U gee vir ons die opdrag om vir mekaar te bid, en U beloof vir ons dat die gebed van 'n gelowige groot krag het. En daarom kom ons na U toe en smeek, Here, elkeen wat siek is aan COVID of watter siekte ook al, wees ons genadig. Laat U Gees ons staande hou in die geloof en ons die krag gee om ons beproewings te hanteer. Alle beproewings, nie net siekte nie, maar ook ons bekommernisse. Here, daar is soveel dinge wat ons aandag van U af wil wegtrek. Daarom bid ons, wees ons sondaars genadig en laat ons in die geloof staande bly. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons aanvangslied is lied 305 en ek gaan verse 1 en 2 vir ons lees. Aanbiddelike God, drie-enig, neem aan die dank wat ons U bring. In liefde is ons hier verenig. U liefde bou ons onderling. Deur die verbond van U genade het U ons aan U self verbind. So kan U kinders troue Vader die vastheid van vertroue vind. Deur een verlosser is ons harte in een doop en om die tafel een. Een Gees wil ons in vreug en smarte sy blydskap skenk en hulp verleen.
Dis een geloof waardeur ons leven, een hoop wat ons versterk in strijd, een liefde wat ons nooit begewe, wat bly vir tyd en ewigheid. Lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hier die God wat ons seën met elke geestelike seëning in die hemel. Daarom wil ons leef tot lof van God se heerlikheid. Aan die heiliges wat in gemeente Pretoria Noorderlig is en al die gelowiges in Christus Jesus oor die wêreld heen, genade en vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons lofprysing is lied 445 en ek gaan nou nie al vier die verse lees nie, maar net enkel is. Drie enige God, ons wil u eer met smeek en dankgebede. U skenk in welbeha, Here, aan ons u volle vrede. Geen kwaad kan blywend skade doen, want ons is nou met u versoen, deur Jesus ons Here. Aanbidding, dank en heerlikheid, bring ons aan u, o Here, ons Vader groot in majesteit, aan u vir ewig ere. U spreek een woord en dit geskied, dit staan reeds daar as u gebied, u weet voor ons gevra het. En dan die vierde vers, o Heilige Gees wat in ons woon, u krag versterk ons harte, u help ons God se beeld vertoon, en troos ons in ons smarte. U laat geloof diep in ons groei, laat wortel skiet en bot en bloei, in u is ons vertroue. Geliefdes, wanneer ons so rondom God se woord by mekaar kom en graag saam met hom die liefdegawe van die nagmaal wil gebruik, kan ons nie anders as om onsself voor God te verootmoedig nie. Kom ons bely nou ons sondes voor hierdie alwyse God wat genadig en barmhartig is en sy verbond met jou en met my altyd in stand hou. Ek gee so 'n paar sekondes, jy weet wat in jou lewe jou van God vervreem. As ons opreg is in ons verootmoediging, verseker God ons ook van sy vryspraak. Die Here is genadig en barmhartig. Die Here bewys groot trou aan ons deur Jesus Christus, die brood van die lewe. Deur sy vlees en bloed is ons sondes vergewe en deel ons in die ewige lewe. Ons skriflesing vir oggend kom uit Efesiërs 5 vanaf vers 15. In die 83 vertaling is dit op bladsy 255 en in die kleiner weergawe daarvan op bladsy 223. Efesiërs 5 vanaf vers 15 op bladsy 255 en in die kleiner weergawe 223. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons bid tot die Here God. Lewende Here, U is die gewer van wysheid en ware onderskeiding. U lei hulle wat U soek op U weë en wat die goeie wil nastreef. Gee deur U genade ook deur die verkondiging van U woord dat ons deur te geniet aan die ware brood uit die hemel, die ewige lewe in Jesus Christus, ons Here, sal ontvang. Here, berei u gees nou ons voor, vir nie net die woord nie, maar ook wanneer ons net nou tasbaar die evangelie gaan verkondig.
Ons bid dit in Jesus Christus' naam alleen. Amen. Vanochtend lees ik uit die 2020 Bijbelvertaling, hierdie gedeelte. Die opskrif van die gedeeltekie is Lewe deur die Gees. Let daarom zorgvuldig op hoe jullie leef. Niet als onverstandig is nie, maar als wijs is. Koop die tijd uit, omdat die dag vol boosheid is. Om hier die reden moet jullie niet onverstandig wees nie, maar probeer eerder om te verstaan wat die wil van die Here is. En moet niet door wijn bedwelm raak nie, daardoor ontstaan losbandigheid. Inteendeel, word vervul door die Gees, terwijl jylle ander onder mekaar psalms, lofgesange en geestelike liedere laat opklink. Ja, van harte tot die Here sing en psalms sing, en God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus dank. Wees onderdanig aan mekaar uit ontzag vir Christus. Tot zover ons skriflesing. Op een ander plek leer die Bijbel ons, wat God leer is suiwer. Elk een wat bij ons skuiling soek, beskerm my. Nou die thema wat ek vanochtend wil hanteer, is een lewe in een tyd soos hierdie. Nou mede geloofsreisigers, ek dink baie van ons wens dat COVID-19 niet in ons tijd moest gebeuren het nie, en dat ons niet juist een rol daarin hoef te spelen. Kom ons wees eerlijk met mekaar. Dit wat aan die gebeur is, kan een mens nogal lam lee en ontmoedig om een actieve rol te spelen op hierdie ongekarteerde pad waarop ons ons nou bevindt. Maar nou weet ek en jy ook, dat ons nie besluit of kan besluit in watter tyd ons leef nie. Dit is juist waarom wat Paulus ons hier in verse 15 en 16 wil leer. Wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandig is nie, maar verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in een goddelose tyd. Die boodskap vertaal hierdie verse ook baie prachtig met, wees baie versigtig hoe jylle leef. Leef soos mense wat weet wat God van een sinvolle lewe verwacht, en nie soos mense wat niks daarvan weet nie. Moet nie jylle tyd mors nie. Maak die beste gebruik van elke geleentheid wat jy kry, want ons leef in moeilike en slechte tye. Moet nie jylle levens mors, deur sonder doel te leven nie, maar maak seker hoe die Here wil hê, jylle moet leef. Ons moet onthou, Paulus skryf hier nie aan ongelovige mense nie, maar aan mense wat die Here reeds leer ken het. Want in vers 8 staan daar, vroeger was jylle die ene duisternis, maar nou in die Here is jylle lig. Leef dan as mense van die lig. Wat Paulus dus hier vir Jesus volgelinge wil leer, is baie duidelik. Volgeling wees en die regte gebruik van een mense tyd is twee kante van diezelfde muntstuk. Dit is nie optioneel nie. Ons kan gewoon nie die houding hê dat ons kinders van die Here is, maar ons mors ons tyd nie. Ons kan nie Christus volgelinge wees, maar ons gebruik nie die geleenthede wat die Here aan ons gee nie. Ons allemaal ken die ou Latijnse spreekwoord carpe diem. Dit beteken letterlijk pluk die dag, gryp die dag. Dit is wat Paulus hier aan die Efesiërs wil leer. Kinders van die lig, moet nie julle tyd mors nie. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Maak die beste gebruik van jou tyd.
in die 2020 vertaling, koop die tijd uit. Maar dit is ook die boodschap voor jou en mij vandaag, hier op 15 augustus 2021. Die Heere wil vanochtend voor jou en mij opnieuw kom herinner. Gebruik jouw tijd. Gebruik jouw geleenthede. Grijp die dag. Grijp vandaag. Want daar komt een dag waarop die tijd gaan eindig. Meer nog, dit is deel van jouw getuigenis als een Christusvolgeling. Misschien moet dit in hierdie tijd waarin ons leef, juist die getuienis van ons wees. Mense wat ondanks hulle omstandighede nog steeds die beste maak van elke geleentheid. En kom ons wees eerlijk met mekaar. Ons moet kies. Die blote feit dat een mens een Jezusvolgeling is, beteken nie dat ons automatisch die geleenthede gaan gebruik nie. Ook nie dat ons dit reg sal gebruik nie. Dit is jou en my keuse. Dit is jy en ek wat moet besluit of ons die geleentheid gaan gebruik en hoe ons die geleentheid gaan gebruik. En weet julle wat? Dit is al waaroor ek en jy beheer het. Paulus leer nie net gebruik julle geleenthede nie, maar hy gaan voort en verduidelik ook hoe ons dit nie moet benut nie en dan hoe ons dit wel moet gebruik. Volgens vers 18, moet julle nie aan drank te buiten gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Hy bedoel gewoon daarmee, dat ons nie ons tyd moet mors deur die verkeerde dinge met die verkeerde dinge besig te wees nie. Want dit is juist dan dat geleenthede by 'n mens verbygaan. En dan beteken verkeerde dinge vir 'n Christusvolgeling mos juist 'n lewe sonder God se wil, 'n lewe vol sonde wat maak dat ons dood eenvoudig ons tyd opmors. Dadelijk, denk ek en jy, maar ek drink my nie dronk nie, en ek doen geen vreselike sonde nie. Eindelijk leef ek nogal heel goed. En miskien is jy moontlik reg. Dit is nie echter al waaroor dit gaan nie. Dit gaan nie net oor wat ons verkeerd doen met ons tyd nie, maar ook dit wat ons nalaat om te doen met ons tyd. Want tyd leen om ongelukkig ook tot ander misbruike wat maak dat ons Godse doel met ons lewe mis. Wat maak dat ons die geleenthede wat hy aan ons gee, by ons laat verbygaan. Waarskynlik is die manier waarop ons ons tyd bestuur en spandeer een van die grootste probleme van ons tyd. Ouers wat te besig is om tyd en aandag aan hulle kinders te gee, mans wat hulle vrouens afskeep en vrouens wat hulle mans afskeep, wat lei tot huwelike wat ten gronde gaan. Vriende wat vriendskappe ten gronde laat gaan, omdat ons doodgewoon te besig is en nie meer tyd het of tyd wil maak vir mekaar nie. En waarskynlik die belangrikste, die feit dat ons die Here afskeep, as dit by ons tyd met hom kom. Huwelik, kinders, vriende, is geleenthede uit die hemel self. En as die Here dit aan jou gee, en jy dit verwaarloos, is dit maar soos om drank te misbruik. Dan doen ons sonde, dan mors ons die tyd op. Weet julle, ons is so besig met onsself, met ons behoeftes, met ons werk om beter, groter en hoër te gaan in die lewe. Ons is soms so behep met die geleenthede wat ons vir onsself geskep het, wat dalk nie eers die Here se wil is nie, dat ons God se geleenthede in ons lewe mis.
En as jy op 'n dag agterkom, jy ken nie meer jou kinders nie, of totaal vervreemd geraak het van jou man of vrou, dan wonder ons skielik, hoekom is die lewe sinloos, doelloos en leeg? As die Here vanoggend vir ons as sy kinders kom leer, koop die tyd uit, gebruik elke geleentheid, dan beteken dit nie, werk harder en meer en skeep jou gesin en die mense om jou meer af nie. Dan beteken dit nie, dat jy nog meer op jou behoeftes moet fokus nie. Nee, dit beteken eenvoudig om uit Godse perspektief op die geleenthede in ons lewe van elke dag te reageer. En dadelik wonder ons, wat is Godse perspektief op die lewe? Verse 18 en 19 stel dit so, laat jou hele lewe eerder deur die Gees beheer word. Sing en leer vir mekaar met liedere wat uit die psalms kom, of ander mooi geestelike liedere. Sing met julle hele hart vir die Here. Moenie vergeet om tyd vir God die, om altyd vir God die Vader baie dankie te sê vir alles nie. Doen dit omdat julle aan Jesus Christus behoort en hy jou in staat gestel het om dit te doen. Anders gestel, om as 'n kind van die Here jou geleenthede te gebruik, beteken dat jy jou tyd so moet bestuur soos wat die Here dit sou doen. Dit beteken om op die Here gefokus te lewe. En wanneer 'n mens dit doen, gaan dit in die eerste plek oor jou verhouding met die Here self. As 'n mens volgens Paulus die tyd van die lewe optimaal wil benut, moet ons sorg dat ons lewe deur die Gees van God beheers word. En as ons lewe deur sy Gees beheers word, sal die Gees ons ook dring om voortdurend na die Here se wil te vra en dit uit te leef. Dan sal ons nie met ons selfgemaakte geleenthede besig wees nie, maar met die geleenthede uit God se hand. Dit nie net te herken nie, maar dit ook uit te voer. Dan sal ons tyd maak om regtig aan die Here tyd te spandeer. Ons sal ons stil word tye as geleenthede van intieme tyd met God ervaar. En dan sal ons nie probeer om dit so gou as moontlik af te handel nie. So sal ons geleenthede om vir die Here en sy koninkryk te werk met albei hande vasgryp en nie daaroor sug en kla nie. En weet julle, as ons die geleenthede om met die Here besig te wees begin gebruik, en as ons ons geloofsprioriteite reg kry, dan kom ons aardse prioriteite ook reg. Dan word ons huwelik skielik belangriker as ons werk, en ons kinders en hulle behoeftes belangriker as ons sport en stokperkie. So leer ons opnuut die waarde van vriendskap te waardeer, en kom daar 'n balans in ons lewens. So wanneer ons so kla oor die tyd soos hierdie, moet ons as Christusvolgelinge onthou, om seker te maak, wat doen ons met ons tyd? Wil ons meer tyd hê om te werk, of om langer voor die TV te sit? Onthou wat die Here vanoggend aan ons uit sy woord geleer het. Kry God se perspektief op die lewe en die geleenthede wat gebied word. Ons moet onthou om ons tyd volgens God se wil te benut en elke geleentheid ten volle te gebruik tot eer van sy naam. Gryp die dag, gryp die uur, gryp elke minuut, gryp elke sekonde, want elkeen van ons, of ons dit nou wil weet of nie, is op hierdie oomblik besig om nader aan die einde van ons lewe te beweeg. Daarom is dit so belangrik, leef jou verhouding met God uit, elke liewe dag. Amen.
Ek lees vir ons Johannes 6 vers 51 tot 58 as instelling van die nagmaal. Ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam. Ek gee dit sodat die wêreld kan lewe. Die Jode het toe teenoor mekaar begin stry of onder mekaar begin stry en gesê, hoe kan hy sy liggaam vir ons gee om te eet? Maar Jesus sê vir hulle, dit verseker ek julle, as julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle nie die lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. My liggaam is die ware voedsel en my bloed die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur hom lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Hierdie brood wat uit die hemel gekom het, is nie soos die manna wat julle voorouers geëet het nie. Hulle het dit geëet en tog gesterwe. Wie hierdie brood eet, sal ewig lewe. Die brood wat ons breek, herinner ons aan Jesus se liggaam wat vir ons sondes aan die kruis gebreek is. Eet, neem, eet, elkeen daarvan. Die beker met wyn in herinner ons aan Jesus se bloed wat vir ons sondes aan die kruis gevloei het en so ons sonde afwas. Neem en drink elkeen daaruit. Want onthou, elke keer wat ons van hierdie brood en hierdie wyn drink, verkondig ons die dood van die Here totdat hy kom. Christus, ons lewende brood, het sy liggaam gegee vir die lewe van die hele wêreld. Gevul deur die Gees, laat ons ons lewe en gawes as 'n danksegging aan God wy, deur Jesus Christus, ons Here. Kom ons bid saam. Ons troue Vader, Here, baie dankie dat ons vanoggend nie net u woord kon lees en hoor nie, maar dat ons dit ook kon proe en smaak en voel in ons hande. Ja, Here, so het die verkondigde woord vir ons 'n werklikheid geword. Dankie dat ons ook op hierdie manier versterk kan word en verseker kan word dat daar in Christus 'n ewige lewe op elkeen van ons wag. Maar Here, dat ons ook nou, hier en nou, daardie nuwe lewe in Christus reeds kan leef. Ja Here, seën ons met u genade en gawes, sodat ons waarlik geskep is vir 'n lewe, vir 'n tyd soos hierdie. Help ons om in hierdie onsekere, ontwrigtende tyd getrou aan u te wees, en getrou te leef as getuies van Jesus Christus, ons Here en ons God. Here, dankie dat ons vanoggend ook in ons geloof versterk is met die ewige brood en die ewige wyn. Jesus Christus, ons Here. Laat ons dit gebruik om u getroue getuies te wees. En as dit moet, lê die woorde in ons mond wat ons moet getuig. Here, ons bid vir ons land, vir sy mense, vir ons regering. Laat hulle u heerskappy erken en laat hulle u wysheid uitleef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons slotlied is lied 432.
Als jij in die liedboek gaan kijken, zal jij zien, dit is so in de vorm van een kelk. Dit staan ook bekend als een kelklied. O Heilige Geest, aan u die eer, u met die Seun en Vader Heer, een ene God waarachtig, op Pinkster rijkelijk uitgestort, laat u ons Godse kinders word, so volle heil deelachtig, sy volle heil deelachtig. O Heer, ons Heer, so verhewe, rig ons denken, wil en strewe, dat ons waarlijk vir u lewe. O Heilige Geest, ons bid u weer, Geest van ons Vader en ons Heer, maak van ons hart u woning. O lig van God wat in ons skyn, die donker in ons laat verdwijn, kom vul u tempel woning. Kom Heer, ons Heer, en versier ons met u deugde, gee ons vreugde. Heere, u is die hoogste vreugde. Voor ons het die licht gekom, die machtige teenwoordigheid van die Heere het voor ons licht gebring. Gaan leef uit die genade, die liefde en die gemeenskap van God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Amen. Ek wil net twee mense geluk wens met hulle verjaarsdag. Elna van der Walt, verjaar môre. Elna, baie geluk en ek hoop dis 'n baie mooi dag. En Salomi Roos, verjaar dinsdag. Salomi, mag jy ook 'n mooi dag beleef en mag julle altwee in hierdie nuwe lewensjaar God se teenwoordigheid in julle lewe beleef. Dankie dat jy saam gekuier het en gekyk het en dat jy ook in die geloof vanoggend versterk is. Onthou, was jou hande, dra jou masker en hou jou afstand. Beskerm jou en almal se lewe om jou, soos God van sy kinders verwag. Lekker dag.